Hallo, welkom hier so by Farm Spice. Right, so ek is weer bietjie op Vollard. Vinnig op die plaas gewees en ek moet by Werner stop. Ek kan nie hier stop as ek hier so is nie. So, die strooptyd hier so, manne is besig. So net gou wat is laat hulle vir julle sorg hier in die strooptyd. Wanneer lyk dit? Nee, wat? Die dinge hardloop. So, strooptyd, die manne is besig en die dinge hardloop. Ja, ek reën en die ouens kry nie gestroop nie en na week kom hier reën weer, maar die week kap die manne. Is mos wat ek altyd sê, ek weet nie hoekom sukkel hulle so met as dit droog is, die vat net die stroper in makkie land. Ja. Werk altyd. Sê gou vir my voor ons oor die ander goed praat, jy het 'n New Holland platsnyer hier agter wat binnekort afgelever word. Toe sê jy nou vir my, jy het hom vergelyk met van die ander modelle op die mark. Wat het julle gevind? Jy sit my by Tuitsports. Ek moet. Weet jy wat, is in Holland, is die SR240. Die nieuwe model wat uitkom is die SR200. Jy krijg hem met een 16 voet tafel en 19 voet tafel. Ons het vergelykings in die mark gedoen. Prijsgewys is hy die beste geprys op die stadium met lang. En dan ook sy krimpvermoe. As jy nou gaan kyk op 'n 5 meter tafel en 'n 6 meter tafel, sy prys is net amper 2 van die geel monsters koop teenoor 'n ander kleur brand. Maar ek meen op die einde van die dag hektare, dis die ding wat saak maak, en soos jy sê, as hy 'n ordentlike knie is, is wat jy soek. Ja, dit is maar waaroor dit gaan. En dan sê gou vir my want ek kom agter oral dat parte en daai tipe van goed is maar 'n probleem, en veral nou ons gaan nou in 'n druktyd in en nie op Vollards. Het jy vir ons spares? Tjepie, ja, parte is ons altyd laaste in die ry en almal beklei daaroor. Ja, voorraadvlakke is redelik hoog. Vollards Agri is ook van 7:00 in die môre af tot en met 5:30 in die middag. Die ouens kan voorbel by 053-474-1222. Het gelukkig 'n lekker maklike nommer gekry daar, nê? Dit was ja, en dit wat ons nie kry nie, of het nie, behoort ons binne 24 uur te kry. En ja, en dan is dit JC hier so met die werkswinkel. Die ouens kan hom bel na ure om enigiets te gaan help en regmaak wat moet reggemaak word. Uitstekend. Werner, baie dankie en ja, sterkte vir die oesessie. Right, so, Werner Hamman hier so van Vollards Agri. So ja, ons weet julle is nou druk besig en aan die gang, moenie vir Werner vergeet nie as jy enigiets nodig het daarso. As jy het nie, hy sal vir jou plan maak. Sien van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.